Sal jy saam my in die melkweg gaan dans? Ek sal jou mooi leer toestep, gee my net die kans. Sal jy saam my in sirkels ry, op 'n ou kanoe in die plaasdam? Sal jy met my stry, ay, ay, sal jy stare kyk en my mooi wys hoe die drie susters lyk. Sal jy saam my kaalvoet agter reënboog aandwaal? Iemand moet die goud gaan haal. Sal jy sal jy bly?